Wolf Wolf is a story about a woman who falls in love with a serial killer. First of all, she doesn't know he's a serial killer. That's the first interesting challenge. Second thing is the fact that she's married, which for me I found really interesting in terms of the whole forbidden love. Then of course lastly the fact that he's a serial killer, the whole thriller element of it combines and gives you a very, very, very good story. My naam is Anel Alexander en ek speel die rol van Adriana. Nou Adriana is jou tipiese Afrikaanse meisie. Sy het goed getrou, die dokter getrou en hulle was baie gelukkig geweest en dan bestaan nie al die lewe mens mos maar 'n bietjie in en die realiteit van die lewe raak bietjie erg en te veel en ek dink dis juist die omstandighede van haar wat haar baie vulnerable maak en vatbaar maak vir ons antagonis Abel wat dan op haar inzoom en sy word dan die volgende victim. Johannes is 'n dokter. Hy is een van hierdie control-freak tipe mense. Hy is verlief op sy vrou, maar hy weet nie hoe om dit te wys nie. En sy vrou verdwyn en hy moet haar nou probeer terugkry. Vir my om die bad guy te wees is awesome. Want dit is elke mens se droom om so 'n rol te speel. Abel het die tattoo in sy nek, dis 'n wolf. En hy het 'n hond gehad toe hy klein was en die hond se naam was Wolf. En hy het die hond verloor. Hy het in die storie het hy die wolf se nek omgedraai met 'n vrou te raak gery en hy wou nie dat wolfie lei. So ek dink dis ook deel van sy mental state. Ons die enigste liefde wat hy gehad het, die enigste vriend wat hy gehad het, moes hy doodmaak. Die wolf kom uit as hy die moord pleeg. Want hy doen dit basies vir sy koneksie met die wolf. Abel voel vir Adriana vir een keer in sy lewe is daar iemand wat hy respekteer en waarvoor hy lief is. Ek dink as Johan nie in die prentjie gekom het nie, of terug in die prentjie gekom het nie, dan sou dit dalk anders gewees het. En Adriana is 'n loyale vrou. So sy sê sy was nie getroud nie. Dan was daar dalk 'n omkeerkans vir haar, want hy het vir die eerste keer ware liefde beleef waar hy begin twyfel het in sy plan om net dood te maak. Die grootste probleem wat ons gehad het op set, veral toe ons in die aande afgeneem het, was blerry baie paras geweest. En dan kon ons kan omtrent nie klank want jy weet die akteur praat en die goed oral. Ja, maar ons gaan met dit, want ek dink dit maak actually nog 'n cool buzz track. Ons moet net nog 'n folie daarvan kry. Ook die rolstoel is onbeskryflik raserig geweest. Ja, die ding klap vreeslik. Ja, maar dis oor die crew om gebreek het. I don't think the fact that it's a period piece was the problem. It's not that far, that long ago. I mean, at 1976. And especially when you think of it in the South African context, we weren't as flamboyant and as funky as the rest of the world in Europe, America. So it's not a challenge, but it's quite demanding to sort of make it look authentic. How was it to direct a part of a movie as a group of 17 directors? Well, it's interesting. It wasn't as insane as one would expect it to be. Ek is Jansen van Vuuren en ek is die draaiboekskrywer, een van die 17 regisseurs en die vervaardiger van die film. In hierdie fliek spesifiek was dit vir my uitdagend dat ek meer as een rol gehad het. En die vervaardiger was nou net die kersie op die koek van die dag wat ek moes regie doen, wat ek moes regisseur wees, het ek opgestap en daar was nog steeds 10 miljoen dinge as 'n vervaardiger wat ek moes gedoen het. En ek dink wat vir my die mooiste en regtig vir my die highlight was vir my directing was toe ek die rolstoel dance scene gedirek het. Want ek onthou ek het dit geskryf en ek het vir Gerard gesê dis hoe ek wil hê dit moet wees en dis hoe ek dit gaan doen en om die musiek te hoor en te sien hoe hulle met mekaar dans. Hallo, my naam is Gerard Elers. Ek is die regisseur van die klimaks toneel wat ons vandag skiet. Die uitdaging vir hierdie toneel is dat
Die gevoel, die eerie donker gevoel in hierdie toneel sal gedirek moet word aan die akteurs. So dit gaan 'n verskriklike uitdaging wees vir ons vandag. Ons is baie opgewonde en dit is waaroor die film gaan. Die hele film bou op tot hierdie toneel.